Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Daar's 'n ou mooi skrif hier in die woord van God wat sê: "Nader tot my en ek sal tot julle nader." Met ander woorde, ons kan met hom praat en dan gaan hy terugpraat. Ons kan na hom toe gaan met ons probleme en behoeftes en dan sal hy daar wees, dan sal hy nader tot ons, dan sal hy ons uithelp. Maar jy sien daai nader tot my. Baie mense sit in 'n situasie dat hulle net die Here nader wanneer hulle in behoefte is, wanneer hulle 'n probleem het, dan vinnig leer hulle om te nader. Dan leer hulle baie baie gou om te bid. En die oomblik wanneer hulle uit hulle krisis is en Jesus het ook genader van sy kant af en hy het uitgehelp, dan vergeet ons, dan stap ons weg en dan raak ons weer yskoud teenoor die dinge van die Here. My vriend, as hy sê nader tot my, dan sal ek tot julle nader, dan moet dit eintlik maar 'n oop gesprek wees. Dan moet dit 'n ding wees wat daagliks gebeur. Nader na hom dag vir dag in gebed. Wanneer jy geleentheid kry, praat met die koning, nader tot met hom en dan sal jy met alle vrymoedigheid met hom kan gesels rondom jou probleme en behoeftes en ek kan u verseker, die ander gedeelte sê, dan sal hy tot jou nader. En as hy nader, dan doen hy 'n volbragte werk. As hy nader, dan verander hy omstandighede. As hy nader, dan tel hy jou op, dan lig hy jou op reg bo jou situasie uit. So my vriend, maak tyd, spandeer tyd saam met Jesus en dan het jy alle vrymoedigheid om na hom toe te gaan en na hom te nader. Herlewingsgroete.